Here is the what's left of Mogoploeg after the police took down certain of the structures that weren't occupied. Okay. Wat het vanoggend gebeur? Nee, ek was nie vanoggend hier gewees nie, toe ek hier kom te sien ek nou, maar het lyk so, ek was werk toe gewees. Maar hulle sê, die mense het kom afbreek en skoonmaak, die polisie en die law enforcement, en hulle het die goed weggery. En hoeveel hutte is afgebreek vanoggend? Ek het nie persoon, het kan meer as 20 wees. Meer as 20? Ja. Vertel hoeveel wat het gebeur. Was jylle in die straat? Nee, hulle was binnen in die huis en die huis hadden begin hulle te skiet. Okay. Toe skiet hulle in die huis, toe is die eerste bom wat gevaar, toe gaan hulle in die huis in. Toe gaan hulle weer in die huis in. Skiet hulle weer in die huis in. Sien hulle en hulle begint hulle weer. Kijk aan die mense, as hy is gewapend, die onnoor, dan gaat hulle my kind. Thank you.